silver boskaai. Om daar hoog in die blauwe lucht te kan draai en draai, of van bo uit die wolke af te kyk. Hoe die sandveld ver daaronder aan die Weskus lyk. Vlerkewyd, koers gevat, oor die veld, oor die pad, verlore vlug, vry en bly, die bos kraai, oor die Weskus bly. Vlerkewyd, koers gevat, oor die veld, oor die pad, verlore vlug, vry en bly, die bos kraai, oor die Weskus bly. Om vlerk te span en koers te kry, oor taai beskraal en elandsbaai verloor vlei. Nou dit weer te glip oor Wolfhuis, Bosduif klip en aan die ander kant van Doornbad, met die sessienspoor noordoos te draai. Vlerkewyd, koers gevat, oor die veld, oor die pad, verlore vlug, vry en bly, die bos kraai, oor die Weskus bly. Vlerkewyd, koers gevat, oor die veld, oor die pad, verlore vlug, vry en bly, die bos kraai, oor die Weskus bly. Verlore vlug, vry en bly, die bos kraai, oor die Weskus bly. Goeienaand. Lekker hier in Appington. Die weer is heerlik. Dit is somers weer. Alhoewel ek sien nou kom weer 'n bietjie koue en volgende week net so vinnig. En ja, baie welkom by vanaand se Bosberaad. Dis 'n onderwerp waar ek nie baie kennis oor dra nie, maar ons gaan bietjie daaroor gesels. Wat ons gaan vanaand uitpleis is al hierdie manipulasies van die weer, gekonsentreerde energiestrale, Lazers, is dit alles Sameswerings Teorië of is daar waarheid in? En ons gaan bietjie daaroor gesels en baie dankie vir almal wat vir my hier laat weet dat die klank is reg en die beeld is reg en ek sê sommer klaar baie dankie vir julle deelname. Ons staan sommer al op 'n hele klompie mense wat ingeskakel is. En onthou, ek probeer iets nuuts vanaand. Ek het nou net gesê, so as jy wil dink jy kan 'n bydrae lewer en daar's 'n klomp ouens. Baie manne het vandag na vanoggend se video, baie mense het vir my video's gestuur wat gaan rondom hierdie hele kwessie wat ons vanaand aanspreek. En die kwessie van kan goed soos HAARP en cloud seeding of wolkbestuiwing, die chemiese spore wat deur vliegtuie gelaat word, wat uitgesit word, kan dit 'n wapen word? Kan dit gebruik word teenoor 'n ander land of 'n ander entiteit of 'n streek of 'n oppositieparty? Kan dit gebruik word daarvoor? En ek dink dis die groot vraag wat ons moet antwoord vanaand. So as jy kennis dra daaroor, sit jou e-posadres daar langs aan. En ek stuur onmiddellik vir jou 'n invite en ek sit jou op die lug. En jou gesiggie verskyn daar langs myne en dan praat ons. Oor hoe voel jy? Hoe dink jy? Maar miskien moet ek net eers die inleiding half klaar maak en dan kan ons nou verder gesels daaroor. En baie dankie aan almal wat reeds ingeskakel is.
Het lyk of ons 'n lekker groep vanaand is. En ek sien nou sommer Jaco stemme daar vir Sue Breek, ek sien vir Charmaine daar. En Charmaine is nogal 'n redelike sy stuur vir my baie van hierdie inligting aan wat handig is. Maar ons moet binne perke bly van dit wat ons sê en wat daarmee saamgaan. Nou ja, daar's 'n hele verskeidenheid van goed wat geklassifiseer word rondom hierdie ding van waninformasie. Conspiracy theory. Nou, dis nou die ja, okay. Daai conspiracy theory goede. Dis nou goed soos HAARP. En HAARP staan natuurlik vir 'n baie lang woord wat te doen het met frekwensies wat teen hulle uitsaai. Hulle saai teen 3,6 megawatt. Nie hertz nie, megawatt uit. En hulle fokus is op die ionosfeer gerig. Dan het jy nog die chemtrails, jy het wolkbestuiwing, jy het Scopex, Lazers wat werk in die stratosfeer. Ons het geoengineering wat alles plaasvind en wat alles bydra. Nou die vraag wat ek natuurlik het is, HAARP is nou geplaas of gebaseer in Alaska, die hoofkwartier en die grootste een daarvan, daar by Gakona. En dit is volgens die webwerf en volgens hulle self is dit natuurlik nou 'n navorsing, is 'n research project. Die vraag is net, hoekom word deur militêre personeel beman? Hoekom word hierdie goed deur militêre personeel beman? As dit nie 'n militêre aanwending het nie. En as dit 'n militêre aanwending het, moet ons die vraag vra, waarvoor word dit gebruik? Militêr is gewoonlik daar vir die verdediging van 'n land, of hulle is daar om 'n ander land skade te berokken. En ons moet vanaand daaroor besluit op die ou einde van die dag. Maar okay, ek gaan nie nou na julle kommentare kykie, want dit gaan vir my half van koers afgooi. So kom ons gaan heel eers dan kyk na 'n paar skyfies. En die heel eerste vraag is Hurricane Conspiracy. Ons het nou vir Hurricane Helena gesien, wat opgegaan het tot daar in Noord-Carolina. Ons het geweldige vloedskades gesien en wat daarmee saamgaan. En baie kommentare gekry daaroor. En toe kom Milton, orkaan Milton, wat gister die Florida kus getref het. En ek het sopas 'n tydjie terug die nuus gekry dat daar's baie skade, maar baie minder skade as wat daar met orkaan Helena was in Noord-Carolina, en dat die opruimingsprosesse reeds ernstig en stewig aan die gang is deur die onderskeie groeperinge. So ons kan dan nou hier vra, ons kyk na Hurricane Helene en frequencies transmission. These hurricanes are controlled. We have the proof van Dane Wingington wat dit uitspel. Hy het ervaring daarvan, hy het vir baie lank daarmee gewerk. Maar die interessantheid daarvan is, hulle praat nou van frekwensies wat gebruik word om dan die weer te manipuleer. So dit is dan op die ou ende frekwensies wat gebruik word om
die ionosfeer te verwarm. En by dit, uit die aard van die saak, bring dit vir ons, as dit verhit word daar, met watter rede. Want die hele wêreld praat van aardverwarming. Nou, hoekom wil jy die ionosfeer verhit met frekwensies wat deur HAARP uitgesaai word? Dit gaan mos uiteindelik 'n effek op die aarde hê, en dit bring ons by 'n volgende ding. Hierdie hele climate change, klimaatsverandering wat mense op hol het, dat hulle nou skielik al hulle vulle skei van mekaar af en klein goedjies doen, alles bydra tot climate change, is absoluut belaglik gemaak daardeur, want dit lyk of hy ding gefokus word, gedryf word, doelbewus, dat aardverwarming eintlik aangehelp word, maar dis die klas van goed waaroor ons dan nou vanaand sal gesels. Nou so lyk die HAARP-stelsel daar in Kakoma, in Alaska, dis daar geneem, dis alles HF-senders, met hulle antennes, gesamentlike uitset van 3,6 megawatt, en dis geweldig baie energie wat jy in die lug instoot, en ons weet dat dwars oor die wêreld is daar stasies wat hieraan gekoppel is, dat hulle letterlik in staat is om die ionosfeer, kyk, die stratosfeer is naaste aan ons, dan die ionosfeer. Maar ek het daarom vandag omtrent my kop gebuig om rondom al hierdie inligting te kom, want ek is nie 'n kenner op hierdie gebied nie, maar baie navorsing, en die vraag wat ons vanaand moet vra, is die weer geweaponize? Is die weer op die punt waar dit as 'n wapen gebruik kan word teenoor jou eie mense in 'n verkiesing, of dan teenoor 'n vyand waar jy apokaliptiese omstandighede as gevolg van 'n storm veroorsaak? Daar chemtrails, julle weet die baai oor chemtrails, 'n chemical cloud to cool the earth, en ja, dis natuurlik Bill Gates wat hierdie chemical cloud wil skep om die aarde af te koel as gevolg van aardverwarming. Al wat dit tot gevolg gaan hê, is dat plante nie gaan groei soos hulle moet groei nie, en dat ons minder voedselproduksie gaan kry. En dan moet ons ook vra, maar hoekom? Want as ons nou gaan kyk na hierdie chemical cloud ding, en jy kyk na HAARP, wat eintlik die ionosfeer verwarm, dan is dit mos dan twee kontrasterende punte wat ons kry. Maar goed, ek gaan baie vinnig, daar is die chemtrails word so gespuit, daar sien julle dit op die vliegtuig se vlerke. Hierdie wat lyk amper of dit selfoontorings kan wees, het almal deel van hierdie skep van 'n kunsmatige omstandigheid rondom syne wat gebruik word om hierdie wat nou, knoop my tong nou, laat ek eers 'n slukkie vat. Hierdie syne wat uitgestuur word van HAARP se kant af, wat dit verder vat en dit verder uitsend, maar wat ook te doen het met wolkvormering, om wolke te skep, vog in die lug in te kry, om dan uiteindelik te sorg dat daar dan wolkbestuiwing kan plaasvind, en so word die weer dan gedoen. Engineering the weather, dis 'n masjien wat wolke maak, wat dit daar uitblaas, en as daar genoeg daarvan is, dan kan hulle net eenvoudig met wolkbestuiwing dan lei tot reën toe. Dan sien ons die lasers, daar is baie teorieë rondom hierdie lasers, hierdie gekonsentreerde energiestrale, wat gebruik was daar in Maui,
om huise aan die brand te sit, velde aan die brand te sit, om groot veldbrande reg oor die wêreld mee te veroorsaak. Ons praat van groen laserbeams wat mense kry wat amper die aarde scan van bo af, en 'n mens wonder waaroor gaan dit? Al hierdie goede, en ja, uit die aard van die saak kan 'n mens dit natuurlik nou ernstiger as conspiracy theory afmaak. Maar daarmee gaan ek nou gou 'n eerste videoklip vir julle speel. 3 to a 4 within an hour, and then within another hour, it became a Category 5. According to Into Thin Air, it may be the fastest move ever seen in the Gulf of Mexico. The thing is turning into a beast, and it's heading right into another storm that could also merge and then smash right into Florida. Bizarre swirling radar anomalies are also once again present here, just like we saw with Hurricane Helene. These same weird patterns from these radar signatures. And it's asking many people right now, or people are wondering if this hurricane is being controlled or geoengineered on purpose. We put up a poll here so far. 94% of you in our audience, 94% say that this is that weather can be manipulated for sure. So take a look. This is the hurricane track over the last few hours. It's highly unusual for the hurricane to intensify from a Category 3 to a 4 to a 5 within 1 hour. Meaning it became a Category 3 and then 1 hour later became a Category 4 and then less than an hour later becomes a Category 5. Very rare. Media, of course, across Florida right now telling you to get out right now. The Ready, Set, Go is a great idea of who's going to be feeling impacts, but you'll notice areas here where we're talking about evacuations and final preparations, maybe boarding up the house. You have areas in through Pinellas County, by the way. They do have evacuations, and they're also in some areas like St. Pete Beach. They're turning off sewage and water. Tomorrow morning, it's all off. So that's another reason to go. Yeah, exactly. Think of this as like a stoplight. They stop what you're doing in your everyday life and get ready. Get your medications, get whatever you need, right, to make sure that you are set, your family's set, your pets are set, your evacuation route, in case you don't know as well. Hillsborough County. So get out now is the message there. Here's the latest storm track from just a few minutes ago. This is where we are now, west-northwest of Progreso, Mexico. A Category 5. Massive beast of a storm that's heading right toward, and who knows whether this will be, whether this will be downgraded from a 4 to a 3 or whether it will sustain at a 5. A lot of people saying there's a lot of similarities here between this track of Hurricane Charlie back in 2004, right before the election in 2004. But of course, that one came from a little bit south of Key West and came right up along the coastline to that direction. This is coming obviously from the Mexico direction here. And before you call it conspiracy theory, we did a whole deep dive last week here on the show about the U.S. government's history of using weather modification. Into Thin Air notices some very similar radar anomalies. We saw this with Helene back again with this very same storm, the same exact radar signatures that he's picked up on. Watch. All right, let's take a look at Florida, and already it's looking like a disco party is going on. A lot of different radar activity going on. We got spikes here going all the way into the Gulf, heavy lines up in this area, and then of course we have the one we saw with Hurricane Helene right here going off again. Now, of course, remember, these are just theories that we're talking about here, entertainment purposes only, because no way is weather modification real, right, everybody? Anyway. Mense, daarso was 'n gedeelte wat vanuit Redacted kom, daar in Amerika. Dus mense moet baie goeie navorsing doen en baie deeglik gaan, en hulle pat die onderwerpe aan wat die hoofstroom media nie wil aanvat nie. Nou, die eerste ding wat ek wil sê van hulle luisteraars nou, ek dink hulle 3,6 miljoen intekenare. Waar ek het maar nou net so oor die 30,000 intekenare en kan nou nie met hulle vergelyk nie, maar hulle het 3,6 miljoen intekenare. Vir hulle om 500,000-600,000 kykie te kry binne die eerste uur nadat hulle gepubliseer het, is niks. En nou sê hulle daar dat 94% van hulle luisteraars sê
dat dit wel gebruik word as 'n wapen, dat die weer beheer word, dat dit gemanipuleer word deur groter magte. So kom ons los dit vir 'n oomblik by dit. En dan het julle 'n huisstukkie gehoor waar hulle oor die nuus gesê het, sorg dat jou pille reg is, jou kroniese medikasie reg is, alles wat daarmee saamgaan. Dit klink dan vir my baie soos ons eie voorbereiding sou ons die dag in groot nood ingaan. Maar niemand van ons glo, of 'n groot deel van ons bevolking glo, dit gaan nooit gebeur nie, nooit geweld of anargie in Suid-Afrika hê nie. Hierdie mense was ook totaal en al onvoorbereid, alhoewel dit dele van die wêreld is wat gereeld deur hierdie storms getref word. Is dit nog steeds 'n feit dat mense het nie voorraad by mekaar nie, hulle het nie ekstra water nie, hulle het nie ekstra kos nie, ons gaan nou daarna kyk, en hulle het waarskynlik ook geen medisyne, mediese hulp of nood nie, daar's nie vooraf beplanning gemaak nie, die noodplanne het nie ingeskop nie, is nie deurgevoer in hierdie tyd wat gebeur het nie. Maar die vraag bly steeds, word die weer gemanipuleer en is 'n wapen aangewend? En daarom speel ek vir julle die volgende klip. Right? Yes, I was in the U.S. Air Force for 9 years. Wow. And you came out and blew the whistle on geoengineering, things that you witnessed were going on. Can you give us the real nutshell? Absolutely. Basically, I had heard of what many people know as the term chemtrails. And I worked in a job called bioenvironmental engineering, and I thought that was insane. And why would we do something like that? Modify the weather by using hazardous materials in our atmosphere? So, and actually the process of trying to debunk it or disprove it, I realized it was actually coming right out of my office, as I was one of the people that was approving the chemicals. And it really shook the core of my oath. And I did a lot of sampling, a lot of investigation, and I blew the whistle and I got out. And I've now used my credentials, my oath, and my powers for good to help people understand it's very real. It's now openly admitted. There are multiple forms of weather modification. I specifically found the one of stratospheric aerosol injection. And collectively around the globe, we have to understand that it is now being admitted because they're saying it's combating climate change. Well, the climate change we need to be worried about is man-made climate engineering, also known as geoengineering. Nou daar het julle iemand wat 9 jaar in die weermag gedien het, en sy was in 'n afdeling wat gewerk het met hierdie ek sê nou amper geopolitics, maar dit is hierdie typiese goed waarvan ons vanaand praat, dis waarmee sy gewerk het daar waar sy is, en sy het besef dat dit is eintlik nie 'n goeie praktyk nie, dit is nie 'n wenslike praktyk nie, en sy het die mag verlaat en spandeer nou haar tyd daarop om mense daarteen te waarsku. Nou dit kom van 'n persoon wat in die weermag was, wat daar gedien het. Nou as dit gaan oor wetenskaplike navorsing, hoekom is die weermag betrokke? Want soos ek vroeër gesê het, die weermag is net betrokke indien hulle iemand wil skade aandoen of iemand wil verdedig, en ons moet 'n paar vrae ook maar daar rondom vra. Maar hier is nog 'n paar videoetjies wat ek gou vinnig vir julle net ook na wil verwys. En manipulating the weather since 1947. What first caught my attention with Helene was the shift in the storm's projected path. One day it looked like it would hit my town. The next day it had shifted east. I then noticed an odd flight path of NOAA 42, the aircraft being flown, a Lockheed Martin Orion P-3. This prompted me to look at previous uses for the P-3, where I discovered that they were used in the 1960s to manipulate Hurricane Camille in a, quote, weather war on Cuba. Now, I know this sounds out there, but as we begin to see more and more the terrible things our government has done in the past, is it really so far-fetched?
Here are the projections from the 23rd of September. A large spread traveling the Alabama-Georgia line and ending up in Illinois. On the 24th, projections shift slightly east and the storm is projected to finish in Indiana. On the morning of the 25th, the path shifts back west and shows to be finishing in western Kentucky. That evening, a P3 conducts a 6-hour operation inside the developing storm. The next morning, on the 26th, the path shows to have shifted slightly east again, now finishing in northwestern Tennessee. The evening of the 26th, the same P3 conducts operations throughout Hurricane Helene as it makes landfall, and the storm's actual path shifts further east, finishing in northeastern Tennessee. What would the government's motivations possibly be to modify a storm? That I don't know. But I do believe that if we can maintain our republic long enough, time will eventually tell. Ja, daar hoor julle dit, hoe die orkane, hulle paaie, hulle roetes verander, onverklaarbaar skielik van rigting verander, om sekere state te tref. En, dis die beweringe, dit is heiliglik die state, waarin die Republikeine, wat Donald Trump ondersteun is, baie sterk is. Nou, die internetdienste, alles is afgesny, selfone is afgesny, en dit was Elon Musk, saam met Donald Trump. Donald Trump het vir Elon gebel en gesê, het moet vir die mense kommunikasie gegee, en Elon Musk het iets soos 34.000 stelle van Starlink gestuur vir mense om te gebruik. En die eerste besendings het maklik deurgegaan, maar die laaste besendings was altyd gestop deur FEMA. En FEMA is die Federal Emergency Management Agency, wat onder Mallorca's val, en Mallorca's is die secretary wat by die regering toesig het oor die National Guard, die nasionale wag, sowel as die suidelike grens, die grensamptenare, beheer uitvoer, en wat ook FEMA beheer. En daar's baie berigte van mense wat privaat helikopters gestuur het om te gaan help, en dis afgemaak as niks, die helikopters is geblok. Die hoofstere media het uit die aard van die saak voortgegaan met hulle stories, dat alles is onder beheer, alles word goed gehanteer, en daar's niemand wat ly nie. Reg. Kom ons kyk net weer vinnig gou hierso na al die HAARP, waar is hulle oral in die wêreld gekonsentreer. Nou hierdie video is baie vinnig, en dankie MJ, is oral oor die wêreld gekonsentreer, en dan die posisies, hierdie videoetjie is baie vinnig, probeer maar sens maak daaruit, ek probeer net vir julle wys hoe wyd versprei is dit. Ok, daai video het iets van nou verkeerd gegaan. Ek verstaan nie mooi wat nou daar gebeur het nie. Nou dit was 'n baie vinnige video en 'n mens kan nie veel uitmaak daarvan nie, maar net om jou 'n idee te gee
van waar oor die wêreld of watter plekke in die wêreld is hierdie HAARP sisteme gekonsentreer, en in die aard van die saak kan jy maar aanvaar dat hulle op die een of ander manier interconnected is of met mekaar kan kommunikeer. En nou ja, ek het al eendag met julle gepraat rondom hierdie voorbereidingsvideo's. Die film wat uitgekom het, wat gegaan het oor 'n virus. En op die ou einde van die dag is dit wat ons in COVID ervaar het, presies dieselfde. Ek het julle al gepraat oor 'n film wat deur Barack Obama gesponsor was, wat ook mense soort van voorberei op dinge wat aan die kom is. Dis asof hierdie mense nogal verwaand is in wat hulle doen. En ek wil hê julle moet baie mooi luister na die volgende videoklip, want ek dink wat die ou daar sê is baie belangrik. Ek het hom gaan check, en ek het gegaan in die film wat hy van praat, het ek gekry gisteraand, en het ek daarna gekyk. So luister net na hierdie persoon ook. Is there a movie with a hurricane named Milton in it that starts in the Gulf of Mexico and heads towards Florida? Yes, a 2008 movie called Category 6, Day of Destruction. In the film, a massive hurricane named Milton forms in the Gulf of Mexico and heads towards Florida. The movie is a disaster film that depicts the devastating effects of a storm as well as the challenges faced by the people trying to survive. What in the hell? Is this true, y'all? What? Okay, so ek het hom nou maar net afgesny voordat hy nou die F-woord gesê het daarso, want hy praat nogal bietjie rof. Maar die punt is, wat hier ter sprake is, en ernstig ter sprake is die feit dat daar's 'n movie gemaak oor die vernietiging, die total destruction van deur 'n storm wat gemaak is, en dit is 'n Category 6 is die film se naam, en dan Total Destruction gaan daarmee saam. Maar wat hier interessant is dat tot die naam Milton kom voor. Nou Milton is die naam van die orkaan wat tans in Florida deur beweeg het. Is dit toeval of hoe die filmmakers van 2008 geweet dat daar 'n orkaan gaan kom met die naam van Milton? Of is dit lank gelede beplan en so deurgevoer, so half as 'n waarskuwingie, so half as 'n waarskuwing dat dit op pad is na mense toe? Nou ja, die hoofstroommedia sê natuurlik, daar's nie veel aan die gang nie, alles is onder beheer, en daarom gaan ek nou gou hierdie vrou se klip vir julle speel, maar net so 'n stuk daarvan. These Appalachian Mountains and hiked them. We need you here. We need foot. We need people on foot. If you have ever hiked the Rocky Mountains, get here. We need you. We need people experiencing hiking. There's only a few ways to these people. It is through foot, horseback, or helicopter. Dirt bikes, ATVs, side-by-sides. If you have them and can get to East Tennessee or Western North Carolina, we need you. Do not listen to the news when they tell you that they don't want you, they don't need you. I'm telling you, I am here. I live here. I have been already. I'm telling you, we need you. We want you here. The hell with what FEMA says. The hell with what American Red Cross says. They're not here. I'm telling you, they're not here helping. It's been a week and they're not here. We need manpower. So if you are an experienced hiker, we need you in East Tennessee and Western North Carolina. If you are an experienced dirt biker, we need you. If you are experienced in ATVs, side-by-sides, four-wheelers, whatever, we need you. We cannot get automobiles up in there. Trucks is not an option. Cars is not an option. If you own private helicopters, we need you.
If they threaten to arrest you, we got you as the American people. We need you. These people need saved. These bodies need to be brought down. It is not fair to these families that are looking for their missing loved ones right now, not to have closure. These bodies have got to be brought out of this mountain. You all got to understand, these towns smell like death. I've been down to the river. It smells like death. I've never in my life smelled that kind of death. I've smelled a body that was burnt, but it's a different kind of smell, and it's a smell I'll never forget. I have already seen bodies. I'm telling you, I've seen them from my own eyes. That is something I'm never going to forget, ever. But people's got to understand they're washing up on banks. This water has already reached Santee Cooper, South Carolina. Those people are not prepared for what they might possibly encounter, okay? There's a chance that bodies may wash up on their banks in Santee Cooper, South Carolina. They are trying to get them out of the water before they keep drifting. But there's so much we can do as American people because we don't have our military and it's not their fault. The administration won't release them to us. They won't sign the orders. Guys, we've got to get manpower over here. There is people in those mountains. They are finding them every day that are still alive and they've not had anything to eat or drink in a week. We need foot. People on foot. So please make this video go viral. You all done it before. Do it again. Share the crap out of this video, people. We need manpower. Don't listen to the news. Don't, because the news ain't telling the truth. Nou daar het julle nou wat hierdie vrou, dit is met Hurricane Helena wat sy sê, daar's geen hulp nie. Die soldate mag hulle nie help nie. Die FEMA mense doen niks nie. En hulle is aan hulle eie genade oorgelaat en sy doen 'n beroep op mense om hulp te bring. En nou kan ons terecht die vraag beginne vra, sien ons hier amper 'n 2-punt aanval op die Amerikaanse bevolking in daai gebied. Eerstens die storm wat geredirect word om daar te beland en dan die weerhouding van alle vorme van hulp wat nodig is om lewensverlies te beperk en om mense by te staan. Onthou sy sê daarso, dis helikopters of 4x4's, wat kan inkom, geen karre, niks anders nie, en hulle benodig helikopters vir afvoer, en tog sien ons 'n nood in hierdie vrou se gesig, 'n nood wat ons gaan ervaar in Suid-Afrika wanneer totale geweld en anargie uitbreek. Ons gaan ook benodig helikopters, vragmotors met kos. Weet julle wat? Daar gaan niks wees nie. En dan, wat gebeur met ons? Het ons al gedink oor hierdie klas van goed? Want daar's lesse te leer uit orkaan Helena uit, orkaan Milton. Ons sal waarskynlik môre en oormôre meer leer uit Milton uit. Maar vir die wyle neem kennis. En dan gaan ek nou nog hierdie klip ook vir julle speel. Leaders step forward. Manipulating the weather since 1947. What first caught my attention was To have leaders that would just get in the trucks and go. All this equipment already exists. Mense, ek vra om verskoning. Ek het nou hier 'n verkeerde knoppie gedruk wat 'n ou video bo gegooi het. Ek gaan net hierdie een weer half van die begin af speel. Luister mooi oor waarvoor is die weermag werklik daar. Wat is alles voorbereid gewees en hulle gebruik dit nie. En dan kom 'n vrou ook ter sprake. Ek gaan waarskynlik nie die hele klip vir julle speel nie want hy's nogal lank. Maar luister gerus na wat word hier gesê. When hard times happen, leaders step forward and the paperwork is done later. We used to have leaders that would just get in the trucks and go. All this equipment already exists. Everything in the military, the supply, the logistics, the fuel,
they already exist. And within that 48 hour window, units like the 82nd Airborne are designed to go within 24 and 48 hours anywhere. They have everything that is needed to save these people, and that's what I've been talking about all this time. The assets exist, the money exists. I've proven to it over and over and over again with documents and videos. And the doublespeak has got to end. Listen to what this lady has to say. It's truly powerful and emotional, and it really asks a lot of questions. And I'm picking up donations so I can help my community. I'm also gathering donations so we can send it to Western North Carolina or East Kentucky or East Tennessee, wherever this need is. Now, for when I found out the devastation, because I did not find out until, what, 3-4 days ago when we got power? When I found out the devastation, I immediately got on my phone and I got to work trying to network to people that are in need. And the thing is the news is not showing the devastation. This is biblical catastrophe. This is devastation unlike anyone has seen. The topography is different than Katrina. This is not flat land. This is mountains where people get stuck and they cannot get out. There are fucking thousands of bodies. Thousands. And if you don't want to believe me, hey, we actually have a good source now. Hold, please. Definitely go watch this interview. General Flynn is an amazing military mind. He breaks it down to the best that you could possibly break it down in 20 minutes. What the fuck are we supposed to do other than politicize it when the government isn't coming to help us? And I say us because I'm Appalachian. And again, if you don't know what that's about, then you're not going to know until you see it. Because when one of us hurts, we're all hurting. And there's millions hurting right now. Because it's going from Florida to fucking Tennessee. And from the beginning, when I found out, I was like, why aren't they sending in the military? They send the fucking military to blow the shit out of another country and then send them back. Yeah, it's crazy, the devastation from Florida all the way to Tennessee and even all the way over to Tampa. I mean, they got flooded during this last one and they're about to get flooded again. And the wall of water is just going to be insane. Again, to clean it up and triage people and save fucking other people with our money. It's ours. We pay these fucks to keep doing this. That's our money. Ours. And our fucking people are dying under the hills. They didn't send the Air Force. They're not dropping in aid. They're not dropping in supplies. How fucking simple is it to pick up cases of water, pallets of water, and drop it in via helicopter? We have military members that are angry. And if you're not fucking angry as to why our government isn't using our fucking money to clean up our shit, you should be asking yourself why. And for the bitch that I saw talking about Suntown Downs, you should maybe visit here because we are some of the most open-armed people you will ever see in your life, and that's why they're digging each other out from under the fucking hills. There are babies dying. There are people digging bodies out of mud. There are people that have nothing and are giving everything. Well, our fucking military can't do shit about it because our goddamn establishment won't allow it. Oh, but it's cool. We can send $157 million fucking dollars to Lebanon along with troops. To what? Clean up their shit that we fucked up? It's none of our business. Yeah, the president could basically federalize the National Guard like with a stroke of a pen, and these are just line items on a balance sheet. Congress can fix this. The president has the power to just do this. General Flynn talks about it. All the bureaucracy of why they can't do this is just the point and smear game. They got caught with this. They look terrible. All these politicians look terrible. So they point and blame somebody else. And that's Congress right now. The president can fix this. They knew the storm was coming. They didn't want to pay attention to it. President Biden didn't even know that the storm had hit. And now they're trying to save face. This whole entire
Mense, ja, weet julle, dit weerspieël alles, die woede wat bestaan oor waar is die organisasies wat veronderstel is om na die welsyn van Amerikaanse burgers te kyk in gevalle van noodsituasies. Mallorca's is in beheer. Ons weet Mallorca's het onlangs aangekondig dat FEMA nie geld oor het om hierdie twee rampsituasies te hanteer nie. Wat het 16 miljard rand uitgegee op onwettige immigrante. Die geld word gestuur Oekraïne toe, dit word gestuur Israel toe, en enige plek in die wêreld waar geld nodig het, behalwe vir hulle eie burgers. En dit klink vir my daarom baie na aanslag op hulle eie mense. Charmaine Bester sê daarso, en ek dink sy is heeltemal korrek, ons is in 'n oorlog tussen goed en kwaad, good and evil. En ek kan nie anders as om met haar saam te stem nie, want hoekom sal mense bereid wees om hulle eie mense doelbewus te laat sterf? En vir my, Wynand, is dit 'n konsep wat onverstaanbaar is, want my hele lewe is ek groot gemaak om te besef hoe belangrik is mense lewens. En dat dit die eerste prioriteit is om mense lewens te red. Dis wat jy moet doen. Hoe kry 'n senior in die weermag? Hoe kry 'n persoon in die regering dit oor hulle hart om mense te ignoreer, hulle noodkrete te ignoreer en net eenvoudig niks daaraan te doen nie? Maar ja, ek het al een persoon wat hier op bystand is, Paul Prinsloo, wat ook 'n paar insette gaan gee oor dit wat ons gepraat het oor vanaand. Nou, Paul weet iets van radio's, hy weet iets van frekwensies af, so ek gaan nou vir Paul inbring en dan kan ons gesels. Naam Paul, hoe lyk dit? Goeienaand generaal en medelede. Sê 'n bietjie vir my, Paul, dink jy dit is hierdie HAARP, hierdie cloud seeding, of wat ook al hulle alles van praat, die Lazers en alles wat daarmee saamgaan, is dit geweaponized, is dit word dit as wapens gebruik, en teen wie, en wat was jou gevolgtrekking nadat jy nou 'n bietjie aandag gegee daaraan ook vandag? Generaal, ja, verseker, dit is, my gevoel is, dit is definitief geweaponized. Daar's geen twyfel daaromtrent nie. Ek kan bietjie uitbrei oor hoe die HAARP werk, maar ek dink nie dit is regtig nodig nie. Ek sal graag net 'n paar goed wil noem wat baie interessant is. En dit gaan meerendeels oor weermanipulasie, aardbewings, daai klas van goed. Nou net 'n interessante ding. Reeds al in 1966, ekskuus tog, het professor Gordon J.F. McDonald, hy was die direkteur van die Instituut van Geofisika en Planetêre Fisika by die Universiteit van California. Hy was ook lid van die US presidensiële wetenskaplike adviseurs. Nou, hy het iets baie interessants gesê. Hy het byvoorbeeld 'n dokument gepubliseer, naamlik The Use of Environmental Control Frequencies for Military Purpose, met die volgende kommentaar daarin. Hy sê ook daarin, die sleutel na geo-offensiewe oorlogvoering is die identifisering van 'n omgewing van onstabiele wapensisteme. Dan, in een hoofstuk skryf hy, how to wreck environment for this book unless peace comes.
Hy het nie gespeel met wat hy sê nie. Daarin beskryf hy byvoorbeeld weermanipulasie, klimaatverandering, polar ijssmelting, destabilisering van die ozoon, uitputtingmetodes, aardbewings, oseaangolfkontrole, dit is nou tsunamies, breingolfmapulering en daai klas van goed. Nou word die vraag gevra, is HAARP een van die wapens wat beskryf word? Nou haal ek aan hier in 'n boek, Planet Earth, The Latest Weapon of War, bekende wetenskaplike en nuclear activist Dr. Rosalie Bertel sê dat sulke elektromagnetiese wapens het die vermoë om oor interkontinentale afstande na enige gekiesde teiken in die wêreld met die krag wat gelyk staan aan 'n massiewe groot nuclear ontploffing. Ja, en net om daarby aan te sluit, dit is 'n siek wêreld. Dit is, as jy daarna kyk, dit is ongelooflik. Nou kan ons gaan kyk. Byvoorbeeld Brooke Agnes. Hy is 'n earth tomographer. Die Afrikaanse woord is 'n tornograaf. Hy het reeds al in 1983 het hulle byvoorbeeld navorsing gedoen rondom die opsporing van olie onder die grond. Nou daardeur het hulle byvoorbeeld 'n 30 watt. Nou 30 watt, dit is 'n frekwensie wat jy stuur en jou uitsending is basies op 30 watt. Daarin hulle dit in die aarde ingestuur en dan die verskillende seine wat terugbounce, kan hulle byvoorbeeld bepaal, is dit olie, is dit gas of wat ook al. Nou jy kan self dink, HAARP gebruik 'n biljoen watt wat reguit in die atmosfeer geprojekteer word na die aarde toe. Daardie vibrasies wat veroorsaak word in die grond is so erg dat dit aardbewings kan veroorsaak. Nou moet ons 'n bietjie teruggaan in die geskiedenis. So 'n jaar of 2 terug het 'n persoon Heinz Takenaka, die vorige finansiële minister, gekonfronteer oor hoekom hy die kontrole oor die Japaneese finansiële stelsel oorhandig het aan 'n groep Amerikaners en Europeërs. Nou dis baie interessant. Waarop sy antwoord was, Japan was gedreig met 'n aardbewingsmasjien. Net om daarop aan te bring. In daardie tyd was Japan toe getref met 2 aardbewings, albei 6.8 op die Richterskaal. En dit het gebeur by Nagala City, waar Japan se grootste nuclear reactor is. Daar's 10 mense dood, daar's 1100 beseer, daar's 342 geboue totaal verwoes. Nou dit laat 'n mens wonder. Kom ons gaan 'n bietjie verder, ons kan gaan kyk na Turkye. Daar was 'n groot aardbewing in Turkye so ruk terug. Senator Diana Lewinsky van Roemenië se politieke party praat in die parlement oor die gebruik van HAARP op Turkye, waar sy die parlement die volgende gesê het: "We have lived to witness the production of earthquakes on command." Dit het sy gesê in die parlement. En ons weet almal van die groot aardbewing in Turkye. Nou die vraag is, hoekom het dit gebeur? Waarom was dit? Nou kan ek 'n bietjie verder teruggaan in die geskiedenis. Mens kan kyk na professor Gordon J. MacDonald. Hy was die direkteur op daai stadium van die Instituut van Geofisika en Planetêre Fisika by die Universiteit van Californië.
Hy was ook lid van die US presidensiële wetenskapsadviseurs. Nou, hy het byvoorbeeld 'n interessante dokument gepubliseer, naamlik The Use of Environmental Control Frequencies for Military Purpose met die volgende kaart daarin. En dan word daar gesê, die sleutel daar geo-offensiewe oorlogvoering is die identifisering van 'n omgewing van 'n onstabiele wapensisteem. Dan in een hoofstuk skryf hy, how to wreck the environment for this book unless peace comes. Nou, hy het nie gespeel, daarin beskryf hy die gebruik van byvoorbeeld weermanipulasie, en dit was reeds in 1966, klimaatveranderinge, polar ys, smelting van destabilisering, ozone-uitputting metodes, aardbewings, oseaangolfkontrole, tsunami, breingolfmanipulering. Nou word die vraag gevra, is HAARP 'n wapen wat daarin beskryf word? My antwoord daarop is absoluut ja. Ons kan gaan kyk na Japan. Byvoorbeeld in haar boek Planet of Earth, The Latest Weapon of War, bekende wetenskaplike en nuclear activist Dr. Rossi Bertel, sê dat sulke elektromagnetiese wapens en die vermoë om oor interkontinentale afstande na enige gekies te teiken in die wêreld met die krag wat gelyk staan aan massiewe groot nuclear ontploffing. Dit is wat daar gesê word. So ja, is HAARP 'n wapen? Definitief. Ek gaan nie stop daarso. Wel ja, Jessie, dit is nou baie interessant wat jy nou alles hier opgebring het. En natuurlik heeltemal 100% van pas. En dit is 'n groot ding wat aan ontwikkel is. Ek kyk nou hier deur die leser se kommentaar aan die kant. En ek kry nie een ou wat vir my sê, ja wel, dit is nou 'n regte conspiracy theorie nie. Maar daar is interessante opmerkings, soos hierdie ene wat ek nou wys daarvan Dion. The conspiracy theory refers to the idea that events or situations are secretly manipulated by powerful groups or individuals, often in a way that contradicts the official explanation. Ek het natuurlik vroeër 'n boodskap hier ergens gesien wat gaan rondom. Hulle sê dat Bill Gates het al die ek wil nou sê patentregte rondom hierdie toerusting besit hy. Nou Bill Gates is die ou wat die massas landbougebiede opkoop. Bill Gates se naam duik op by die enstowwe. Jy kan video's gaan kyk waar hy sê dat hulle moet dit doen om die wêreldbevolking te verminder en hulle moet die volgende doen en die volgende doen. En eintlik wonder ek as Donald Trump aan bewind sou kom of daar kom 'n meer konservatiewe regering aan bewind, gaan hulle hierdie ouens tot verantwoording roep. Gaan 'n man soos Bill Gates voor die hof gedaag word. Jou gedagtes, Paul? Generaal, nooit nie. My gevoel is net, hy te veel geld, dit sal nooit gebeur. Maar tog is hulle bereid om agter Elon Musk aan te gaan as die rykste persoon op aarde, omdat hy vir Donald Trump ondersteun. Hulle probeer selfs om SpaceX, wat nou Amerikaanse ruimtevaardigers van NASA gaan red het by die internasionale ruimtestasie en veilig teruggebring het aarde toe. Ten spyte daarvan probeer hulle hom op alle vlakke beperk. En staar hy verskeie hofsaake in die gesig, amper soos Donald Trump, nadat hy aangekondig het hy staan weer vir president.
ek weet nie, jy's mos 'n sterk Trump-ondersteuner, Paul, wat dink jy? Verseker, ekskuus, die klank het net weggeraak hier by my op die stadium, ek het nou nie alles gehoor nie. Maar ja, ek is 'n Trump-ondersteuner en ek het iets gehoor van Elon Musk. Ja, hoe kan ek het stel? Hy is basis aan die regterkant, so hulle gaan vir hom. Verseker. Ja, Paul, ek sê vir jou eers baie dankie, ek sien ons is al 'n uur besig, ek sê vir jou baie dankie vir jou bydrae, dit was fenomenaal geweest, ek waardeer dit, en ja, ou maat, so loop die dinge aan en die tye aan en raak ons al meer en meer vasgewikkeld. Dis asof 'n mens meer en meer wakker word oor wat in die wêreld aan die gang is, hoe meer 'n mens rondkyk. En die groot gevaar is, ons mense moenie net eenvoudig aanvaar wat vir hulle opgedis word nie. Ons moet weier kyk, ons moet weier lees, want kennis is mag. En dit is kardinaal vir ons om dit te besef. Jy weet, 'n mens kyk na die Maui viere daar in Hawaii en jy kan nie glo wat jy sien en jy kan nie glo die scenario wat voorgehou word dat hy grond eintlik vir luukse ontwikkelings gebruik wil word nie, maar die mense wil nie hulle eiendomme verkoop nie. So vernietig die eiendomme, geef hulle geen bystand nie en dwing hulle basies om die gronde te verlaat. Ons sien hierdie klas van goed meer en meer in die wêreld gebeur. En daar's een sentrale land wat oral betrokke is, en dis die Amerikaners. En dit laat my dink aan die woorde, power corrupts. As jy te veel mag het, dan korrupteer dit jou om meer ander dinge te doen, en om almal in die wêreld as minderwaardig te beskou, en net jouself as 'n redder en 'n verlosser voor te doen. Paul, baie dankie. Wil jy laaste paar woorde sê, en totsiens sê vir die gehoor? Ja, nee, generaal. Ek wil net sê, ons leef in 'n baie siek wêreld. Die politiek is siek. Die wêreld is siek. Ons sal moet sterk staan. Mense sal moet aansluit by SBB. Ons het werk om te doen. Ja, dis wat. Goeienaand almal, lekker aand verder. Dankie Paul, ek waardeer jou teenwoordigheid en dat jy was. Lekker aand verder. En dit dan mense bring ons nou so half hier by die einde van die aand. Ek sien hier nog so 'n paar vrae deurgekom. Ek moet daar nou net mooi kyk. Ja, iemand wat nou net bevestig, niks sal met Bill Gates gebeur nie. Trump gaan nie president word nie, dit sal tussen McGregor en RFK wees, as daar ooit 'n verkiesing gaan plaasvind. Ons is 3 weke weg van die verkiesing, mense, en dit is die scary gedeelte van hierdie gesprek, is dis waar ons staan. En mense wat bereid is om hulle eie mense uit te moor vir politieke gewin en finansiële gewin, bring ons tot die punt waar mense die vraag moet vra. Gaan 'n derde wêreldoorlog nie die oplossing van ons probleme wees nie? Want mense het die waarde van mense lewens vergeet. Hulle het hul waardes en norme en standaarde vergeet. Oorlog maak jou nederig. Oorlog bring jou terug na waardes toe. Bring jou terug na morele standaarde toe. En alles wat daarmee gepaard gaan. Het ons dalk nou so 'n suiweringsproses nodig? Wie weet? Ek het nie die antwoorde of die oplossings nie. Maar die gesprek van vanaand was goed, want dit was belangrik dat ons hieroor praat. Want 'n mens is geneig om hierdie goed mis te kyk en jy beskou dit as 'n conspiracy theorie. En dis nie goed wat regtig gebeur nie. Maar ons vergeet
dat dieselfde ouens wat hierdie goed toepas, finansier 'n oorlog in Oekraïne wat oor 1 miljoen lewens gekos het. En soos wat Lindsey Graham gesê het, senator Lindsey Graham, dis die beste geld wat hulle nog gespandeer het. Ons sal veg tot die laaste Oekraïne. En weet julle wat? Die mense wat dood is, wat weg is, wat sy familieverbintenis uit mekaar uitgeskeer is, tel nie punte nie. En onthou dit, die dag as moeilikheid in Suid-Afrika uitbreek, daar is niemand in die wêreld wat soveel as 5 sekondes aandag sal gee aan 'n volksmoord uitwissing wat moontlik hier kan plaasvind nie. Niemand gaan hulle daaraan steel nie. Ons is op ons eie. Maar moet ons self beplan. Ons moet self ons groepering organiseer. Ons moet self ons noodsituasies nou al voor oplossings vind. Soos dat wanneer dit gebeur, ons ten minste 'n idee het oor hoe om dit te hanteer. Dit is so belangrik dat ons dit kan doen. En dan sien ek net nog 'n laaste en Dion Besuiden nou sê die Amerika en Engeland is die enkele lande wat vir al die gemors verantwoordelik is wat huidiglik in die wêreld aangaan. En ek kan nie meer met jou saamstem nie. Charmaine wat sê, Paul, Trump het meer gedoen as wat julle besef van 2017 of hy het nie 'n salaris geneem nie. Charmaine, dit is so, maar hulle gaan probeer om vir Donald Trump met alle mag weg te hou uit die verkiesing uit en ons sal moet sien of hy dit gaan oorleef al dan nie. Nou sê hy, kan ons nie vir oom insit, 'n paar verwysings van die HAARP bestuur om 'n paar klappers te toets nie. Ja, oumata, jy moet jou e-mailadres my gestuur en dan het ek vir jou ingetrek om kommentaar te lewer vanaand. Daar is ten minste 'n 30 tot 50 jaar voorloop van militêre industriële kompleks met tegnologie teenoor die publiek. Dit is so. As ek vat hoeveel jare terug het ons al GPS in die Bosoorlog begin gebruik, hoe het ons sekere toerusting tot beskikking gehad, soos sonleiers vir ons radio's, veral in spesmagte, ons het dit so 'n bietjie voor die aandag gekry, dan baie later eers het dit in die publieke domein gekom. Zugstein, ja, dis wat dit gesê het. Mense, en ek gaan daarmee volstaan vir hierdie aand. Ek gaan in volgende week 'n spesiale uitsending doen, maar dit gaan hoofsaaklik wees vir diegene wat belangstel om op die Desember toer saam met my, wat eintlik begin is, as 'n gedagte, want ons het nie ander planne vir Desember nie, en het ons gesê, kom ons ry Angola toe en gaan kyk 'n bietjie, hoe lyk die operasies wat hier in die kus af plaasgevind het. Waaraan het ons alles deelgeneem, wat het ons gedoen, wat is sigbaar, maar terselfdertyd ook om 'n aangename vakansie te geniet saam met familie en enersdenkende vriende wat daar is. So ek gaan so 'n uitsending maak, so diegene wat dan nou nie daarbey betrokke is, die hoef nie noodwendig in te skakel nie, maar ek sal dit duidelik merk, die Angola pad, en dit sal vroeg in volgende week gebeur, en ons Bosberaad aand sal voortgaan, volgende week Donderdagaand, dan is ons weer op die lug, en ons doen ons ding daarso. Mense, baie dankie dat julle geluister het, en lieflike aand vir julle, en ons het sommer 'n groot gehoor gehad. Ek het die monitor het vanaand gewerk, ek kon sien hoe die getalle op hardloop, op en af gaan. Baie dankie. Lekker aan, en onthou, ek is môreoggend terug op my pos. En hier sien ek nou net 'n ding opkom. Ja, jou vraag wat jy nou daar vra,
Chris, as jy moes dit nou vir my gepost het, dan dit jou klaar opgeroep, en niemand het vir my hulle e-posadresse hier in die kommentaarblokkie gesit nie, en daarom kon ek op die ou ende net met Paul gesels, en nie een ander persoon het dit gedoen nie. So ek groet julle next time, as julle wil saamgesels, gee my julle e-posadres. Ek het dit nodig om jou te invite hier terwyl ons besig is, en jy kom dadelik aan boord sonder 'n krisis of 'n probleem. Lekker aand almal en mooi loop. When some saw it was a purple sky, om daar hoog in die blauwe lucht te kan draai en draai, of van bo uit die wolke af te kyk, hoe die sandveld ver daaronder aan die Weskus lyk. Vlekke wyd, koers gevat, oor die veld, oor die pad, verlore vlug, vry en bly, die bos kraai, oor die Weskus bly. Vlekke wyd, koers gevat, oor die veld, oor die pad, verlore vlug, vry en bly, die bos kraai, oor die Weskus bly. Om vlekte spanning koers te kry, word hy beskaal en Elandsbaai verloor vlei. Nou dit weer te glip oor Wolfhuis, Bosduif klip en aan die ander kant van Doornbaai, met die Sessions-spoor noordoos te draai. Vlekke wyd, koers gevat, oor die veld, oor die pad, verlore vlug, vry en bly, die bos kraai, oor die Weskus bly. Vlekke wyd, koers gevat, oor die veld, oor die pad, verlore vlug, vry en bly, die bos kraai, oor die Weskus bly. Verlore vlug, vry en bly, die bos kraai, oor die Weskus bly.